In Galasiërs 5 vers 5 lig Paulus 'n verdere wonderlike kenmerk van Christen wees uit. Want dit is deur die Gees op grond van die geloof dat ons die vryspraak verwag waarop ons hoop. Hiermee sê hy, 'n Christen is 'n toekomsmens, iemand wat uit hoop lewe. Nou in Afrikaans druk die woord hoop baie keer onsekerheid uit. As iemand sê hy of sy hoop dit gaan reën, is hulle nie so seker of dit wel gaan reën nie. Maar in die Bybel word die woord hoop heeltemal anders gebruik. Dit druk absolute sekerheid uit. Paulus sê, gelowiges kan met 100% sekerheid vorentoe kyk na die oordeelsdag, want hulle weet dat hulle vrygespreek sal word. Hulle kan dit verwag. En die rede vir die sekerheid lê nie in hulle self nie, maar in God. Die wat in Jesus Christus glo, is reeds vrygespreek van hulle sonde. In beide sy briewe aan die Romeine, in Romeine 1 vers 17, en hier aan die Galasiërs in hoofstuk 3 vers 11, haal hy vir Habakuk 2 vers 4 aan, om dit te bevestig. Die regverdige, op grond van geloof, sal lewe. Dit sal by die oordeelsdag finaal bevestig word. Intussen is die werking van die Gees een bevestiging van hierdie sekerheid. In Galasiërs 5 vers 6 beklemtoon Paulus dan dat gelowiges nie net toekomsmense is nie, maar ook aksiemense. Want in Christus Jesus is besnedenheid of onbesnedenheid van geen belang nie, maar wel geloof wat deur liefde werksaam is. Die 83 vertaling bring hierdie aksie-element nog duideliker uit. Al wat van belang is, is geloof wat deur die liefde tot dade oorgaan. Omdat hulle in Christus Jesus en aan hom verbonde is, is geloof vir hulle nooit blote aanvaarding van die waarheid met hulle verstand nie. Inteendeel, dit gaan deur liefde tot dade oor. Dit gaan nie hier oor geloof en dade, of soos baie keer verstaan word, glo eers en doen dan later, dikwels met die idee dat die doen so bietjie minder belangriker is as die geloof. Vir Paulus is dit een gebeurtenis. Dit wat saak maak is nie die besny of nie besny kwessie nie, maar glo doen in Christus se liefde. Dis wat hy in 1 Korintiërs 12 vers 31 bedoel wanneer hy sê, lê julle toe op die belangriker genadegawes, maar ek wys vir julle die heel beste weg. En dan gaan hy voort in 1 Korintiërs 13 om die liefde te beskryf met werkwoorde. Met ander woorde, liefde wat in dade uitdrukking vind. Liefde wat handel. Hy sê, liefde bly geduldig. Liefde gee om. Liefde is nie jaloers nie. Dit spog nie. Dit is nie verwaand nie. Liefde tree nie onbehoorlik op nie. Jaag nie eie belang na nie. Is nie liggeraak nie. Dit hou nie boek van die kwaad nie. Is nie bly oor onreg nie, maar is saam bly oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. En dan aan die einde van hierdie bekende hoofstuk oor die liefde, vat Paulus ook die verband pragtig saam tussen geloof, die grondslag van ons vryspraak, hoop, ons toekomsverwagting, en liefde, die werksaamheid van ons geloof en hoop. Wanneer hy sê, en nou bly geloof, hoop en liefde, hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Paulus is oortuig dat die Galasiërs hulle tyd mors as hulle enige iets anders sou byvoeg by hierdie drie sake. Kom ons onthou dit ook maar. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons so lief gehad het, dat U ons uit genade kom red het, sonder dat ons enige iets hoef te gedoen het om dit te verdien. Help ons dan ook om waarlik liefde bo aan die lys te stel van alles wat ons doen. Liefde vir U, maar veral ook liefde teenoor mekaar. Een liefde wat werklik in dade oorgaan. In Jesus se naam. Amen.